En dag is die dag dat ek wens my lammetjie pinkies is nie so kort. Alle ander lammetjies. Hier is jou lentjie lam. Kom, kom, jy raak agter. Daar is beslis iets verkeerd met my wit wolletjies. Nee, wat? Daai wolletjies is wit soos altyd. Kom, kom, wikkel daai kort beentjies. Lien Lam, jy verstaan my nie. Nee, Lientjie, jy kan nie nou staan. Kom! Maar sê nou, daar is nie genoeg water dat ek my lammetjie dors kan les? Nou wikkel jou wit wolletjies en kom! Marleen, ek wil eerder wegkruip, so dat die ander skape my nie kan blaarspot. Nou waarom sal enige van ons skaaptrop jou nou wil spot? Ek dink jou lammetjie hart is vol leun gedagtes. Rarig, Len. Dit klink my, dit is vir jou tyd om in die groen wei velde te lê en met Skieper God te praat oor al daai kommer in jou lammetjie hart. Sal Skieper God luister na my seer en my kommer en my toe? Maar natuurlik, hy is ons goeie, liefdevolle harder. En luister graag. Len, dankie dat jy my altyd vir my kleine fyne lintjie baie met baie Jesus liefde die pad wys na ons goeie liefdevolle Vader. Plasiertjie, ou diertjie. Ek oefen om te doen dit wat Juffrou Swartpens my geleer het. Vertrou die Here. Dan is jy veilig? Ek vertrou Jesus en daarom voel my kort lammetjie pinkies en my wit wolletjies nou weer veilig.